Hallo julle en baie welkom by die Kinderstad vandag. Obey, obey, yo. Obey, obey, yo. Obey, obey, obey the Lord. Jesus het baie gelykenisse vertel wanneer hy met die mense gepraat het en wanneer hy vir hulle iets wou leer. 'n Gelykenis is 'n storie met 'n lesie in. As Jesus hierdie stories vertel het, kon die mense mooi verstaan wat hy hulle wou leer. Wanneer hy alleen saam met sy disippels was, dan het hy vir hulle verduidelik wat hierdie gelykenisse beteken. Op 'n dag was daar 'n klomp mense bymekaar en Jesus het hulle geleer van God se koninkryk. Daar was 'n man wat 'n mosterdsaadjie geplant het. 'n Mosterdsaadjie is 'n baie klein saadjie en dit lyk nie na veel nie. Maar wanneer dit geplant is, het hy dit water gegooi en hy het gewag dat dit moet groei. En die plantjie het begin groei en groei en groei. Dit het groter as die ander plante in die tuin geword. Die takke het so groot geword dat die voëls lekker daarin kon woon. Hulle het vir hulle neste in die skaduwee van die takke gemaak. Nadat Jesus hierdie storie vertel het, het hy aan almal verduidelik wat dit beteken. Die dinge van die Here is ook soos hierdie klein saadjie. Dit lyk nie na veel nie, maar as mens geduldig wag, raak dit groter en wonderlike dinge gebeur. Dit is ook soos hierdie ballon. Dit lyk nie na veel nie, dit lyk soos 'n stukkie rubber. Maar sodra jy dit begin opblaas, raak dit groter en groter en lyk dit heeltemal anders. En sal dit vir iemand so lekker wees om so 'n bondel ballonne te kry. Maar wat beteken dit vir my en vir jou? Moet ons nou saadjies plant en ballonne opblaas? Nee. Maar daar's baie ander dinge wat ek en jy kan doen om mense te help om Jesus beter te leer ken. Jy kan vir 'n maatjie 'n kaartjie gee met 'n Bybelversie op. Of jy kan dalk 'n maatjie kerk toe nooi. Jy kan dalk vir hulle leer bid, of jy kan selfs vir hulle bid en vir hulle liedjies leer. Enige ietsie wat jy kan doen, kan die Heilige Gees jou mee help om 'n groot verskil in iemand anders se lewe te maak. Gesels bietjie met mamma en pappa oor wat jy kan doen en dan bid julle saam daaroor. Maar kom ons bid sommer nou reeds saam ook daarvoor. Here, dankie dat U ons wil gebruik. Al is ons klein, Here, en ons kan ietsie kleins vir U doen, kan U Heilige Gees 'n groot wonderwerk daardeur doen. Help vir ons om te weet wat is die klein goedjies wat U wil hê ons moet doen. In Jesus naam, amen. Tata, en ek hoop jy het 'n wonderlike week. Obey, obey, yo. Obey, obey, yo.